Die Wild in Jag span het op uitnodiging van Johan Rupert op sy plaas Riversdale buite Graaf-Reinet gaan kyk na die buffels wat hy tydens die Groot Baas en Derde Mag genetika verkoping aan uitgenooide gaste te koop aangebied het. Wat is dit? Vertel vir ons alles. Maar toe ek skielik besef, wat nou? Ek het een bil en ek het 'n ander bil nodig. En hoe meer ek gesoek het, hoe meer het die diep Pieter van die Limpopo die hele tyd alles gegryp. Voordat Johan ons vertel in episode 2 wat nou eintlik gebeur het toe hy teen die groot teelers van die noorde moes bi by Tabatolo se veiling om die bil Mystery te koop, vertel Johan ons oor sy passie vir bewaring en liefdadigheid. Ons begin echter met Johan se verduideliking van wat hy gesê het oor die wildbedryf en toe verkeerdelik in die pers aangehaal is. Die enigste ding wat ek probeer sê het, is moenie, hulle het nie Engelse sele widows and orphans. Hierdie is nie vir widows and orphans nie. Dit is 'n wonderlike ding vir mense wat weet wat hulle doen. Maar as jy 'n jong sportster het, jy het miskien 4 of 5 jaar in 'n loopbaan, is dit nie 'n veilig genoeg belegging vir jou om alleen hierin te wees nie. As jy 10% van jou geld daarin sit, geniet het. Maar moenie vir afgetrede onderwysende of 'n pensionaris verduidelik hy gaan 25% per jaar maak vir die volgende 10 jaar nie. Want jy kan dit nie bewys nie. En dis waarteen ek my uitgespreek het. Nie teen die wildbedryf nie, glad nie, nie teen wildboerdery nie. Ek het wel gesê dat ek stem saam met Pieter Vlek dat kleurvariasies is nie bewaring nie. Ek gee jaarliks redelik ruim geld vir bewaring. Jy weet, ons familie het 'n trust by mekaar gesit waar ons nou al omtrent 125,000 hektaar gekoop het en by nasionale parke ingelyf het. As daar grond beskikbaar kom langs 'n nasionale park, dan help ons dat dis bewaring. Die laaste deel het ek persoonlik gedoen daar by die Tafelberg, by die Tafelbergpark, toe daar sprake was van 'n ontwikkeling daar. So, ek sê vir my kinders in Engels, before you want to do good, it helps to do well. En dit help nie om ander mense se geld weg te gee nie. Dit is socialiste nie. Sooner or later you run out of their money. So ek is baie gelukkig, baie goed gedoen. En is vir my 'n absolute plesier. Maar dis een vertakking van ons liefdadigheid. Want ek het baie meer. My vrou en ek het byna 400 kinders op universiteit. Julle was besig. Ja, maar gelukkig nie ons nie. Nee, maar jy weet, as 'n ou gelukkig is, jy gelukkig. Ek het 'n Ierse pel wat sê, you know, a little bit of luck is not too hard to bear. Jy weet, en wildbewaring is deel daarvan. Wildboerdery is 'n absolute plesier. Maar mits dit onder volwassenes wat weet wat hulle doen, geskied. My vrees is, met sommige van hierdie syndikaate trek hulle mense in wat nie 100% weet wat hulle doen nie. Want ek weet dit van die jong kriketers en golfers en rugbyspelers. Want hulle bel my, hulle sê om Johan, dan sê ek, wat is aan julle gesê? Dan stuur hulle vir my die dokumente. Dan sê ek, dit is nie korrek nie. Ja, maar het in die verlede gebeur. Sê ek, ja maar manne, as wat in die verlede gebeur het, altyd in die toekoms gebeur, dan moet jy nooit stop om aandele te koop in die groeiende bilmark nie. Maar ons weet almal het stop. So, dit was my bekommernis. Want jy weet wat gaan gebeur. As daar 'n hele paar mense seer kry, dan gaan die hele bedryf sleg gesê word. En dis my bekommernis. Ek dink die wildsbedryf is 'n gesonde toekoms, mits die mense nie
te groot beloftes maak nie. Ons weet allemaal, bome groei nie heeltemal in die hemel in nie. En as ons aanvaar dat daar 'n goeie groei is, maar dit kan nie 25% per jaar of 20% per jaar groei. Ad infinitum nie, want het werk net nie. En ons moet altyd daaraan dink, dat daar eintlik 'n eindmark moet wees. Nou, jy weet, een van die legendariese Suid-Afrikaners, wat nooit genoeg lof gekry het nie, was een player, Kerry se broer. En toe hy begin het met die Renoster red poging, was daai Renoster se 1 paar miljoen rand per Renoster. Nou ek vir my pa gesê, hier is malligheid. Sê vir my, Johan, jy moet net onthou, as mense soveel vir 'n Renoster betaal, dan gaan hulle baie mooi na 'n Renoster kyk. En dit beteken, hulle gaan nog Renosters steel. En wanneer daar genoeg Renosters is, sal die pryse weer daal. En dis bewaring. En dis eintlik hoe ek voel oor die breëre bewaringsveld tog. As die privaat sektor dit nie doen nie, gaan dit nie, want die regering is nie in staat om dit goed te doen nie. Ons wildsparke, kyk is daar bo by Leopard Creek, en wat daar aangaan is tragies. Die leeuw se tering, die buffel se tering, voet en bek en klou, jy weet, dis nie in, so ons natuurlike habitat is in betere hande en private hande. In ons volgende episode. Jy weet, ek wil nou nie, ek is nie altyd 100% seker oor hierdie veilings. Toe kry ek so 'n paar pelle by mekaar en sê ek, luister manne, go big or go home, maar ons gaan nou kyk of ons die ding kan kry. En ek gaan nou maar op televisie vertel, want Piet weet het nie. Sê vir my, weet, is baie interessant, want nou leed vir my sê, ek het gister of vrydag by die Cameron geëte, hier is Piet. Hou ons webwerf wildlifehunt.co.za op of volg ons op ons Wild en Jag Facebook bladsy vir die volgende gesprek met Johan Rupert.